Die Gaiety, 'n vrolike teater soos die naam vir ons aandui. Ook reeds in 1893 in Johannesburg opgerig. Hedley Churchwood, 'n bekende decorskilder van destyds, het die dak van die Gaiety versier. Vrolik om by die naam van die teater te pas. Die boeremense het die Gaiety sommer die bynaam de Gaaitjie gegee, omdat dit so klein was. Daar word vertel dat Leonard Rein, die destyds bekende acteur-bestuurder, sy fortuin daar gemaak het. Hy was een van die eerste huurders van hierdie teater. En so die gewilde Leonard Rein gelyk, of soos hy deur almal genoem is, the Governor. Ons kan selfs van hom praat as die vader van die beroepstoneel, want sy naam is ten nouste verbind met Suid-Afrika se teatergeskiedenis. Sy geboortenaam was William Henny Watts Cowie. Hy het reeds as 15-jarige in Engeland begin toneelspeel en het deur die jare 'n dieglike teateropleiding verkry. In 1895 het hy Suid-Afrika vir die eerste keer besoek saam met die W.J. Holloway toneelgroep. Hulle het met Othello in die Standard Theater in Johannesburg geopen en daarna het hulle suksesvolle Shakespeare seisoen gehad. Rein was beïndruk met die teatermoontlikhede in Suid-Afrika en het besef dat hy sy lank gekoesterde ideaal om acteur-bestuurder te word in Suid-Afrika kon verwesenlik. Hy en sy goeie vriend, die acteur Alfred Pommier, het 'n toneelgeselskap bymekaar gekry en in 1898 na Suid-Afrika vertrek. Pommier het daarna baie in ons land opgetree en was een van die gewilde akteurs van destyds. Hulle het in die Kaap aangekom, die operahuis gehuur en begin speel. Die Kaapse seisoen was 'n reuse sukses en Rein het nie meer getwyfel oor waar sy toekoms gelê het nie. Grant Fellows, Rein se toneelbestuurder en goeie vriend, het hom deur die jare getrou bygestaan. Hy en sy vrou was albei goeie sangers en het in 1891 Suid-Afrika besoek as lede van die Lyric Opera Company. Sy vrou, Annie Leaf, het dikwels as speelster uitgehelp. Na 'n paar jaar in Suid-Afrika het Rein, buiten sy hoofgeselskap, wat hoofsaaklik die grootstede besoek het, nog 2 toergeselskappe ook gehad. Hulle het in die kleinste plattelandse dorpies opgetree. Shakespeare, melodrama, klugte en komedies is deur sy spelers deur die lengte en breedte van die land opgevoer. Hy het reeds die operahuis in Kaapstad gehuur, sowel as die Scots Theater in Pietermaritzburg en die Gaiety en die Standard Theaters in Johannesburg. Rein het goed geld gemaak en kon dus gereeld oorsee gaan om die beste akteurs te werf en nuwe stukke te soek. Goeie dekorontwerpers is gebruik, moeite is met kostuums gedoen en tegniese personeel is oral op toere saamgeneem. Hy het sy akteurs goed betaal en dit was vir hom belangrik dat hulle gelukkig moes wees. Frank Cellier was een van Rein se gewilde en beste hoofrolspelers. So ook Douglas Drew. Rein kon uiteraard nie altyd al die hoofrolle vertolk nie en dikwels het hy ander akteurs die geleentheid gegee. Sy vrou, die mooi Gwen Slater, was ook een van Rein se aktrises. Saam het hulle oor die lengte en breedte van Suid-Afrika met Rein se geselskappe getoer. En daardie dae het hulle per trein gereis en dit was ook hulle blyplek. Hulle het hulle eie waans gehad en wanneer hulle by die dorpies kom waar hulle moes optree, is die wa op 'n syspoor gestoot. Dan het die akteurs by die plaaslike hotel hulle hoofmaaltyd gaan eet, gebad en gereed gemaak vir die aand se vertoning. Na die vertoning het hulle teruggehaas trein toe, die waas weer aan die goederetrein gekoppel en hulle kon na die volgende dorpie vertrek. Douglas Drew en sy seentjie. Ons ken hom vandag as Robbie Lang. Leonard Rein was baie geliefd onder die publiek in Suid-Afrika. Hy was baie goedhartig en was bekend vir sy humorsin. Dit was ook hy wat begin het met die komiese cricketwedstryde. Sy akteurs het teen die pers gespeel, die predikante, die regsgeleerdes of wie hulle ook al wou ander, tot groot vermaak van die toeskouers. Rein het van tyd tot tyd beroemde akteurs en geselskappe na Suid-Afrika uitgebring. Sy standaard was hoog. Hy het die teater geken en geweet hoe om sy spelers leiding te gee.
Hy het al die bekende stukke van destyds opgevoer, soos The Prisoner of Zenda, The Lights of London, Brown Sugar, Quality Street, Mary Rose, The Rosary en nog baie ander. Hy was baie jare lank 'n huishoudelike naam in ons land. A Royal Divorce. Met hierdie toneelstuk het Rein sy grootste roem as speler verwerf. Napoleon was sy geliefkoosde rol. In 'n stadium het hy op 'n wit perd op die verhoog verskyn, terwyl die orkes die Marseillaise gespeel het. Leonard Rein, die geliefde governor, is op 19 Junie 1925 oorlede. Sy begrafnis was een van die grootstes wat Kaapstad nog beleef het. Met sy dood het hy 'n leemte gelaat in die teaterwêreld. Die beroemde Frida Godfrey, wat jarelank Rein se hoofspeelster was. Die laaste keer dat hulle saam opgetree het, was vroeg in 1924 in die Operahuis in Kaapstad in A Royal Divorce. Dit was ook die laaste keer dat Rein gespeel het. Gelukkig sy geliefkoosde rol. Rein het hierdie jare vervreemd geraak van sy vrou Amy Grace. Hoewel hy 20 jaar ouer as Frida was, het hulle verlief geraak op mekaar. Amy wou nooit van hom skei, sodat hy met Frida kon trou nie. Dit was een van die mooiste liefdesverhale in die teatergeskiedenis van Suid-Afrika. Sy was een van die gewildste en beste aktrises wat ooit in Suid-Afrika opgetree het. Soos sy gesê het, I felt I belonged here. The people of South Africa loved me and I loved them. So I went on working year after year, never without a part in my hand or under my pillow. Sy is ook genoem the darling of the critics, the Mary Pickford of South Africa en natuurlijk South Africa's sweetheart. She was, of course, she played always in the romantic, rather lovely, sentimental plays that were current at the time. And her chief, the thing by which she will be, I think, longest remembered in South Africa was for her performance in Peter Pan, which she played for 6 consecutive Christmas seasons. I myself saw her as Peter Pan when I was a very little girl. And I can see 2 scenes as clearly today as though it were yesterday. She was very beautiful, of course, and she had a lovely, deep, resonant voice, and she was very versatile, Frida. She could play anything, comedy, farce, light opera. She had a pretty little soprano voice. At any rate, she was South Africa's sweetheart, as they dubbed her. Yes, that was... Yes, that came in that book, the Johannesburg Story, by a man called Addington Simons. He wrote this very good book, and he called me South Africa's sweetheart. And, oh dear, about... Well, I came out as a little girl, first of all, of course. I was only 11 years old. I stayed 2 years and learned all about the theatre world. It was very good education for the theatre. And then I went back home to school again in London. I lived in London. Went to school, and then when I got to the age of 16, I was asked to play Cinderella for Christmas. I enjoyed playing Cinderella, it was lovely. And then I had a little play parts here and there in London. And Leonard Rein, when he was over on one of his periodic visits to London looking for new members of his company, he went to the Terrace Theatre where she was appearing in a melodrama. And there was in the play this little girl, and Rein was absolutely captivated by her. He couldn't wait for the first interval for the lights to go up and to see who she was and the programme. And there he saw that she was billed as little Florrie Godfrey. Well, to cut a long story short, he persuaded her parents, who were in sad financial circumstances at the time because the father was very ill, to allow Frida to come out, or little Florrie as she was known as then, to South Africa for 2 years to play little Lord Fauntleroy and Eva in Uncle Tom's Cabin and little Willie in East Lynne. And she stayed for 2 years, made a great success in these child parts, went back to London, and 2 years later, when she was about 17,
I may say that when she first came out here, she was 12, and she came out in the last year of the Boer War, the South African War. But when she was 17, he invited her to come out again, just for a 3-month season, to play ingenue parts. You know, girl parts. Well, which I did. So I came to South Africa when I was 17, and I came out, I think it was 6 months contract, for which I stayed 25 years. Sy het jarenlang sonder onderbreking gewerk, die een hoofrol na die ander. Sy het baie hard gewerk in die teater. Dit was een van die redes waarom sy na haar troue nooit weer gespeel het nie. Na Rein se dood is sy terug Engeland toe, waar sy in 'n Noel Coward opvoering The Queen Was in the Parlour opgetree het. Dit was haar heel laaste verhoogoptrede. Oh, I had many favourite parts. I think most of Sir J.M. Barrie's plays, you know, I played them all. Peter Pan, and my last part of Sir James Barrie's was Mary Rose. It was running in London, of course, when I was playing it here. And Faye Compton was playing it, I think, in London, from what I can remember. And I enjoyed that part very much indeed. The Royal Divorce, some of these old dramas, they went on for years and years, like the Royal Divorce, East Lynne, Lights of London, and all those old dramas, you know, and I played in them all. Well, we used to tour all around South Africa, and we went to Rhodesia twice. It was lovely up there. I loved Rhodesia. La Poupée. Well, it's a light opera, French. The first act is a toy shop. My father, he ran this toy business. There was a young pope. He had a letter from his uncle that if he got married, he would come into a lot of money. One of them said, you know, there's a great toy maker, and he makes them just like real people. An accident happened to the doll as the young pope was coming in to see him, and he got terribly worried, and he tells his daughter, Alicia, you've got to be the doll. So there again, she became the doll, and she was a real person. I loved that part very much. A very delightful light opera. And, oh yes, I'm wearing a little brooch now, a gold one, which was given to me on the last night. But nobody has ever had the position that Frida Godfrey had, because she was without competitors, really, and she reigned supreme for nearly 25 years as Reign's leading lady, and not only playing leading parts opposite him, but against the actors that he invited out from England. And she never went back. She stayed for the rest of her life, and she became the great leading lady of South Africa. Leonard Rein en Frida Godfrey het jarenlang verskeie hoofrolle teenoor mekaar gespeel. Saam was hulle van ons talentvolste verhoogpare. Frida het Suid-Afrika se sonskyn gemis en teruggekom. Sy het eers in die Kaap gebly, waar sy haar man Herbert Bishop ontmoet het. Soos sy gesê het, my easiest part. En so het South Africa's sweetheart haar laaste jare in Durban gesluit, waar sy op 91-jarige ouderdom in 1980 oorlede is. Red die Standard Teater vir Johannesburg. En dit was sommer net gister, 1948, toe die protesoptog deur die strate van Johannesburg plaasgevind het, om te probeer verhoed dat die geliefde ou Standard gesloop word. Hierdie sloping was 'n groot jammerte, want die Standard was nie net een van die min geboue wat uit die Victoriaanse era gedateer het nie, maar ook een van die beste en mooiste skouburge in ons land. Dis op 12 Oktober 1891 met groot swier geopen met die musiekblyspel La Cigale. Sir Dan Godfrey
het eers die teaterorkes vir die speel van die volkslied gedirigeer en daarna het kaptein von Brandes ewe plegtig op die verhoog verskyn en die skouburg amptelik oop verklaar. Oorspronklik het die standaard so gelyk. In 1911 is veranderinge aangebring en toe het die standaard sy eg Victoriaanse voorkoms verkry. Die mooi gegote eysterversierings en traliewerk. Die pilare wat die verandas gestit het, was ook kunstig met standaardpatrone versier. Die standaard het gestaan waar die Oppenheimer Park vandag is, net so oor kan die ou poskantoor in Rissikstraat. Die teater was jarelang die tuiste van opera, ballet en toneel. Dit was 'n intieme, gesellige teater, 'n plek waarheen die publiek graag gegaan het. Die verhoog van die standaard tydens die opvoering van The Chinese Honeymoon. En hier is die spelers. Dit was in die jaar 1924. En so het die teater van binne gelyk, met sy loges en hoefystervormige gehoorsaal, deftig en swierig. Die laaste van sy soort. Totsiens standaard. In Suid-Afrika het nog 'n beroemde aktrise gewoon en gewerk, Amy Coleridge. Sy is in Engeland gebore, het dramaopleiding daar ontvang en op haar dag het sy saam met beroemde Engelse akteurs soos Sir Henry Irving en Ellen Terry gewerk. Sy was by uitstek 'n dramatiese aktrise en sy het veral daarvan gehou om karakters uit Shakespeare te vertolk. Amy Coleridge het in 1895 saam met die W.M. Holloway geselskap Suid-Afrika toegekom. Dit was haar eerste besoek. Haar man, die akteur William Haviland en Leonard Rain, was ook deel van die geselskap. Dit was die eerste toneelgroep wat Shakespeare op die Goudveld opgevoer het. Hulle het in die standaard opgetree en interessant genoeg het die Johannesburgers die teater aand na aand volgepak. Amy was die hoofspeelster. Suid-Afrika het haar hart gesteel. Sy het teruggekom en oral in ons stede en dorpe opgetree. Sy het as 7-jarige dogtertjie begin speel en 'n mens kan maar sê vir die res van haar lewe daarmee volgehou. In 1946, op haar 80ste verjaarsdag, het sy nog die slaapwandeltoneel uit Macbeth gedoen tydens 'n liefdadigheidsopvoering wat vir haar gehou is in die Standard Theater. Die gehoor het haar staande toegejuig, want hulle het swaar afskeid geneem van die grand dame van die teater. Sy is in 1951 in Durban oorlede, toe sy diep in die 80 was. Stephen Black, die skrywer. Hierdie man en sy werk het lank vergete gebly. En is maar onlangs dat mense weer van hom begin praat. Min mense weet vandag wie Black was en wat hy eintlik gedoen het. Hy is in 1879 in Suid-Afrika gebore. Black was 'n veelsidige, interessante karakter. Hy was bokser, redakteur van 'n sporttydskrif, het in Vlietstraat as verslaggewer gewerk, was oorlogskorrespondent gedurende die Tweede Wêreldoorlog en in 'n stadium het hy selfs 'n myn besit. Hy was 'n tyd lank hofverslaggewer by die Cape Agus en uit ervaring skryf hy daagliks vir die koerant in die Kaapse idioom oor tonele wat hulle dikwels in die hof afspeel. Henry John Black, die vader van Stephen Black, en sy moeder, Sarah Black. Stephen Black het in 1910 getrou met André Judelin, 'n Franse vrou. Sy was ook 'n knap joernaliste. Hulle was 21 jaar lank getroud. Sy het vertel dat haar man 'n eesinnige, moeilike mens was met 'n vinnige humeur, maar dat hy interessant en kleurvol was, is nie te betwyfel nie. Sy het 'n dogtertjie, Simone, uit 'n vorige huwelik gehad en saam met hulle weer 'n dogter gehad. Hulle het haar Yvonne genoem. Stephen Black het later satiriese drama's begin skryf en vir 'n geruime tyd het hy groot bydrae gemaak tot die teaterbedrywighede in Suid-Afrika. Hy was ook een van die gewildste dramaturge van destyds. A Matter of Fact is vir sy vrou geskryf. Volgens haar het sy kilo's verloor toe dit opgevoer is. As klug was dit egter nie so geslaagd as van sy ander werk nie. In 1908 skryf hy Love and the Hyphen. Dit was Black se heel eerste toneelstuk. Dis 'n satiriese klug waarin die draak gesteek word met snobisme van 'n bepaalde soort Kaapenaar,
wat enigiets sou doen om in die sogenaamde invloedryke kringe aanvaar te word. Die opvoering was 'n reuse sukses. 'n Bekende Kaapse kritikus, D.C. Boonsaaier, het geskryf: "Die openingsaand was iets om te onthou. Daar was 'n opgewondenheid in die gehoor van die begin van die opvoering tot aan die einde." Sy tweede toneelstuk, Helena's Hope, is in die Operahuis opgevoer. Hierdie klug was net so gewild. Black het toe reeds sy eie geselskap gehad waarmee hy landwyd getoer het. Wat konstruksie en karakteruitbeelding betref, was dit 'n verbetering op sy eerste werk. Die Suid-Afrikaanse publiek kon hulle met die verskillende karakters, boer, Jood en Engelsman, vereenselwig en oral het hulle vol sale getrek. Hy het die karakters van sy tyd skitterend uitgebeeld. Die Engelse snobiste wat hatig op die Afrikaners was en die Afrikaners wat geweier het om Afrikaans te praat. So ontbloot en kritiseer hy alles wat vals en pretensieus is. Hy het veral aan die kleurryke idioom van die kleurlinge treffende gestalte gegee. Sy toneelstukke is in Engels geskryf, maar met 'n ryk Afrikaanse geur. Black het op 'n byna profetiese manier oor rasseverhoudinge in Suid-Afrika geskryf. Dis hierdie tematiese aspek, eerder as sy destydse gewildheid, wat hom 'n belangrike figuur in die Engels-Afrikaanse letterkunde en veral die drama maak. Hier speel Stephen Black self die swart man Jeremiah Luke Mbene in die toneelstuk Helena's Hope. Die Uitlanders is in 1911 opgevoer, nog 'n nuwe toneelstuk van Stephen Black. Dis 'n satire oor die Johannesburgse samelewing van daardie tyd. In 1912 verskyn sy werk A Boer's Honour. In 1916 is Van Calabasdazzi's Bid in die Operahuis in Kaapstad opgevoer. Die rol is geskryf met die bekende komediant Charles Lennard in gedagte. Sy toneelstuk The Flapper het 'n ewige polemiek tot gevolg gehad tussen Black en die Johannesburgse teaterkritici. Hy het die stuk aangekondig as 'n nuwe Suid-Afrikaanse komedie, maar later moes hy erken dat dit 'n byna woordelikse vertaling van die Franse stuk La Camine was. Die beroemde Engelse skrywer en wenner van die Nobelprys Rudyard Kipling het destyds van Black gesê: "Hierdie man is geniaal." Stephen Black is in Augustus 1931 oorlede op 51-jarige ouderdom en dit was 'n groot verlies vir Suid-Afrika. Soos die Empire, die Standard en die His Majesty's het baie ander bekende ou teaters en bioskope wat eers so eie was aan Johannesburg met die jare verdwyn. Jeppy Straat was ook nie Jeppy Straat sonder die Bijou nie. En dit was sommer net gister. Die ou teater is in 1919 'n bietjie opgeknap en toe die nuwe Bijou genoem. Dit was een van die Goudstad se gewildste bioskope. Van die heel eerste klankprente is daar vertoon, soos die Singing Fool, Gold Rush en ander Charlie Chaplin prente. Maar na 48 jaar was dit tyd om afskeid te neem, met groot gebaar. Al hierdie lawwighede was tydens die afskeidsfunksie, die laaste bioskoopvertoning in die Bijou. Met die Lyric Theater in Braamfontein was dit weer dieselfde storie. Baie van die ou teaters, soos die Palladium, is met die koms van die praatprent vir bioskoopvertonings gebruik. Hierdie gebou is in 1888 opgerig. Toe was dit die Johannesburgse aandelebeurs. Later is dit deur die buitentotalisator oorgeneem en daarna was dit 'n baie vaudeville teater waar dit maar meestal woes gegaan het. Van Stock Exchange na Music Hall. So is die gebou deur die bemiddeling van die impresario Joe Sachs omgeskep in 'n netjiese teater. Daar was selfs 'n gesonke tuin in die foyer en die binnekant was pink, net waar jy kyk. Die Palladium is ook later gesloop. Die Plaza, nou ook net 'n herinnering. Maar vroeër het dit vrolik gegaan, veral toe die Jitterbug Johannesburg stormenderhand verower het. Dit was in die jaar 1939. African Theatres het spesiaal Jitterbug kompetisies gereël. Mens moet liever nie vra wat word van vandag se jeug nie. In 1959 was daar 'n weeklank vertonings van ou komedies in die Plaza. Plaaslike akteurs het gehelp met die promosiewerk.
Dis natuurlik die beroemde Keystone Kops. Die Colosseum, die laaste van die ou teaters in Johannesburg. Die laaste oorblywende atmosfeerreus uit 'n vervloë goue era moet eersdaags plek maak vir vooruitgang. Maar vroeër was dit deel van Johannesburg se doenighede, so skoonheidskompetisies in die 50er jare. Die Suid-Afrikaansgebore Juliet Prowse, een van die wêreld se bekendste vermaaklikheidskunstenaars, was maar een van die talle sterre wat oor jare in die Colosseum opgetree het. Vir haar is 'n kollig nie vreemd nie. Sy's gewoond daaraan. In hierdie teater is premières gehou van rolprente waarin groot sterre van Hollywood opgetree het. Filmsterre, soos hulle destyds genoem is. Die Colosseum Teater dateer uit 'n vergange era van atmosfeer-rolprentteaters, soos die geboue destyds genoem is. In 1933 is hierdie teater op luisterryke wyse geopen met sy eie orkes van 30 lede. Breë marmertrappe met kopertrapleunings lei na die ruskamers. Die ruim foyer strek 2 verdiepings hoog. Die mure is ryklik versier met geometriese art deco motiewe. Die gehoorsaal was soos 'n sprokieswêreld, 'n speeltoneelwêreld. Met behulp van William Timblin, 'n argitek van Kimberley, is die mure en prosceniumboog van die gehoorsaal omgeskep in 'n reuse betowerende Disneyland met hoë mure, brûe, torentjies en kastele met romantiese balkonnetjies. Geheimsinnige geel liggies brand dofweg in die vensters en verlig plek die saal. Uit die halfdonkerte tree onverwags 'n verskeidenheid diere, demone en mitologiese wesens tevoorskyn. Vreemde, grenslagende figure dui aan waar die weelderige fluweelse plekke begin. Die Colosseum verdien om gered te word. In 'n land wat arm is aan art deco ornamente, bekleed die Colosseum feitelik 'n uitsonderlike plek. Bovenal is die Colosseum 'n lewende monument van die leefwyse van 'n vergange goue era.